Hebreërs 12 vers 2. Kom ons hardloop met ons oë vasgenaal op Jesus. Die lewe daar buite bied soveel versoekings en kan jou so maklik laat dwaal. Verkeerde vriende kan jou in gevaarlike situasies inlei. Die gebruik van drank, dwelms, sigarette of vaping kan jou groeiende liggaam benadeel. En die druk om jou persoonlike grense te stoot vir 'n ou of 'n meisie wat meer van jou vra as wat veilig is om te gee. Maar jy, kind van God, kan hardloop in Jesus se voetspore. Jy hoef nie langs jou te kyk na ander nie. Moenie toegee om te probeer inpas of aanvaar te word nie. Hou jou oë op Jesus, want hy het vir jou diep sielsvreugde beplan. Begin en eindig elke dag met jou oë vasgenaal op Jesus. Bid saam met my. Dankie Jesus dat U my liefhet. Help my om my oë op U gerig te hou en nie na ander te kyk nie. As ek dalk skeef stap, help my weer reg sodat ek nie verder val nie. Hou my op die regte pad. Amen. Vandag se uitdaging. Wanneer jy na ander kyk, jouself vergelyk, op sosiale media scroll, onthou, daar is net twee weë, 'n regte en 'n verkeerde een. Kies vandag nog reg. Kies Jesus. Sy genade is genoeg vir jou.